Persepsie is sterk en sig is swak. Om 'n strategie uit te rol, moet 'n mens partykeer dinge wat ver is van naderby beskou en dinge wat naby is van verder af beskou. En dit beteken eintlik dat 'n mens die prentjie van die toekoms so duidelik moet sien en planne so goed in plek moet stel dat 'n mens by daai prentjie uitkom. Daarom is dit belangrik om nie net te kyk na die dinge van hier en nou nie. En ons het deur 'n proses gewerk om hierdie prentjie redelik duidelik te maak en ook met 'n veldtog begin om dit oor te dra aan ons personeel. En dit is die Vat 5 veldtog wat nou volg. Vat 5 is 'n veldtog met 5 doelstellings en 5 waardes wat deur verskeie interne aksies uitgerol gaan word om die wenaspirasie van die NWK span te versterk. Vat 5 herinner ons as personeel aan die groep se strategie vir die toekoms. Ons visie, waar ons beplan om te wees, ons missie, dit is wie ons is, ons waardes, wat om van ons te verwag, ons doelstellings, hoe ons daarby gaan uitkom en die laaste, hoe ons daai vordering gaan meet. Vir die interessante roete na 2020 het ons 5 doelstellings aanvaar en dit behels die volgende. In die eerste plek, ons wil volhoubaar groei. Belangrike punt, ons wil fokus op lae koste, effektiewe praktyke deur middel van goeie stelsels en prosesse. Ons wil effektief met alle belanghebbendes kommunikeer. Ons wil klantgerig funksioneer en in die vyfde plek wil ons dinamiese, innoverende leierskap toepas en uitnemende personeel in diens hê. The values that we've accepted are as follows. The first one, integrity and reliability. The second one, client orientation, co-responsibility in the workplace and in the community, a positive work climate through mutual respect, teamwork and communication, and the last one is sustained improvement and innovation. As a dynamic partner in a changing business environment, NWK will provide market-oriented expertise, products and services to the Southern African business environment to help to create wealth. We will achieve this by applying the tools that we have in hand, which includes the following: dynamic leadership, excellent staff, client orientation, innovation, sustained growth, technological development, investment in integrated and diversified industries, as well as maintaining a positive role in the community. Beslis ja, vir die NWK span om hierdie nuwe horisonne te betree, gaan ons dit uitrol op verskillende vlakke, op korporatiewe vlak, op groepsvlak en op individuele besigheidseenheidsvlak gaan ons dit uitrol en meet. Korrekte posisionering in die mark is baie belangrik. Daarom is die fokus op waar ons moet speel in die toekoms, hoe gaan ons wen, as ook watter vermoëns ons reeds het en wat moet ons nog ontwikkel. Om bestuurstelsels te vestig, geniet ook nou aandag.